Vriende, ons het, ek met my preek gaan oor Hemelvaart. Donderdag wat verby is, was het Hemelvaart. Maar dis nie meer een vakantiedag, en soos allemaal vier dood in die kerk, en die kerk uit die dienste, maar dis een ongeorganiseerde ding wat die deel maak. Maar het was Hemelvaart. En precies, hoe dit werk, precies 40 dagen, nadat Jesus uit die graf het opgestaan, laat sondag, het die hemel opgevaar. En daar is baie mense wat sê, nee, dis maar een klinkman na die verte sok. Wat het vir ons beteken, dit beteken vir ons, dat God, ach Jesus Christus, sy missie, sy opdracht, en wat hy kon doen, en klaar was. Dan het hy uit aarde toe gekom, het sekere dinge gedoen, en hy is weer weg, sy missie is voltooi. Wat hy vir ons met die algemeen kom leer, en daar is vijf dinge wat ek wil uitleg. Hy het die hele wereld kom leer van nederigheid. Voor Jesus Christus het alles gegaan oor mag en kracht, en swaard en wapen en moord en roof. Na Jesus in die wereld begin agterkom, daar is kracht en nederigheid. En ons besef nog nie die volle omvang en omvang daarvan. Dan het hy ons kom leer die waarde van naaste liefde, dat jy kan nie altyd van allemaal hou nie, maar naaste liefde het baie groot waarde op verskillende tye en plekke. Dan het Jesus ons kom leer van Immanuel, God is met ons, dat God is nie daar op die berge en daar ver nie, maar die God is met ons. Hy is met ons. Hy sien by ons, hy hoor ons, ons kan dink in wat ons wil, hy is met ons. Want hy ons kom leer dat ons verlos is van ons sonde, dat sonde nie oor ons mag het nie. Dat ons kom verlos van die mag van die sonde. En natuurlijk het hy ons kom red van die ewige verdoemenis. En hy het ons losgemaak van die veroordeling. Met andere woorde, as drie plek, ons aardse lewe het ek om beïnvloed baie groot, ons geestelike lewe het ek om beïnvloed baie erg, het ons geestelike volheid kom leer, en het ons kom iets wys van die ewige heerlikheid. En alhoewel baie mense sukkel om dit te glo, onthou net, dis God, dis mysterieus, net soos ons die opstelling nie kan verstaan nie, kan ons nie die maaklike geboorte verstaan nie, kan ons nie verstaan dat God een mens wil word nie. Hoekom? Daar is baie dinge van God wat ons nie kan verstaan nie. En al is jy die beste theoloog in die wereld en jy die Bybel in al die tale bestudeer, beteken dit nie ons verstaan God nie. Ons weet baie dinge van God. Probeer sy genade verstaan, probeer sy liefde verstaan, probeer sy regverdigheid verstaan. Maar God bly vir ons allemaal in mysterie. En in elke in sy persoonlijke lewe beleef jy wonderwerke. Dan wonder jy hoe dit gebeur. Weet jy, is God wat het gebeur? Elke wat jy sit, beleef wonderwerke op sy eigen manier. En jy hoef nie die wereld oortuig van God sy wonderwerke. Dit is nie waar God gaan nie. God gaan nie altyd ons oortuig die mense die akwa sy waarheid nie. Dit gaan oor jou, dit wat jy beleef het. My wonderwerke wat ek beleef het. Wonderwerke wat jy beleef het. Want God is mysterieus. Maar ons geestelike werkelijkheid is definitief beïnvloed deur Jesus Christus van die wereld. En ons moet hierdie hemelvaart met ons bietjie verstaan en bietjie nadenk. So wat het vir ons behoort te beteken as ons praat van die hemelvaart? Dit beteken dat die koninkryk van God het werkelijk geraak. Dis nie nog iets wat gaan gebeur nie. Die koninkryk van God het gebeur toe Jesus op te vaar die hemel toe, en nou leef ons in die koninkryk van God. As jy handelinge lees, doe jy self begins en gaan lees handelinge oor die werkelijkheid van die koninkryk van God, en Paulus
Petrus se lewe. En ons klein storieetjies van Stefanus en van Filippus. Maar gaan lees Handelinge. En wat dit beteken as ek sê die koninkryk van God het werklik geword? Dan sê ons nou, wie is die bevolking van die koninkryk van God? Ek en jy, ons gelowiges is die bevolking van die koninkryk van God. En as ons nie begin leef met hierdie werklikheid nie, dan gaan dit nie gebeur nie. Dit is 'n werklikheid wat waar geleef moet word. Wat dit beteken, as ons sê Jesus het opgevaar en hy sit aan die regterhand van God, dan beteken dit in Afrikaans, in werklikheid, dat ons as Christene, die mense wat met Christus geassosieer word, in 'n magsposisie sit. Die regterhand, as jy praat van the hand of the king, in die ou tyd was daar 'n persoon gewees, die ander die beste soldaat was, hy die hand of the king gewees. En daai ou het alles uitgevoer wat die koning gesê het. Die koning gesê hy wil 'n beer hê, dan het daai ou 'n beer gevang. Die koning, alles wat die koning sê, daai ou het uitgevoer. So hierdie regterhand, Jesus wat aan die regterhand van God sit, beteken dit die Christene, almal wat aan Jesus glo, doen die uitvoering van God se begeertes, die beloftes. Renate het op Facebook uitgestuur en sê, Jesus het opgevaar iemand toe, he's working from home now, Jesus staat working from home. So hy werk nou van die huis af, maar ons is nou hier om die werk te doen, ons moet dit nou uitvoer. Dit gee vir ons, as gelowiges, 'n geestelike hooggrond. Nie net 'n geestelike hooggrond nie, 'n fisiese hooggrond. Dit beteken, ons sit in die beter posisie as al die ander mense in hierdie wêreld. Want ons Here sit aan die regterhand van die Hemelse God. So ons moet dit verstaan, ons moet dit glo en verstaan. As ons die tekste lees, ek gaan ons hele paar tekste lees. God het hierdie Jesus uit die dood laat opstaan. Waarvan is ons almal getuies? Hy is verhoog aan die regterhand van God en hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Ons sal volgende week 'n bietjie na die uitstorting van die Heilige Gees kyk. Want ons volgende week is Pinkster. Maar Jesus sit aan die regterhand van God. En soos ek julle nou net gesê het, die significance, die betekenis van die regterhand van God, is die magsposisie. The hand of the king. En hy doen die uitvoering. En ons is daai mense, ons is daai bevolking wat daai uitvoering moet doen. Ons het die Heilige Gees gekry. Volgende week sê ons kry die Gees. Handelinge 1:8. Julle sal krag ontvang as die Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees. Ek lees ons verder in Handelinge. Die God van ons voorvaders het Jesus uit die dood opgewek. Nadat hulle hom verhoor het deur hom aan die kruis te haal. God het hom verhoog tot leidsman en verlosser aan sy regterhand. Sodat hy Israel tot bekering kan bring en hulle sondes kan vergewe. Daar's twee mense in ons geskiedenis in die Bybel wat hierdie ding gesien het. Die eerste ene, Handelinge 6, is Stefanus. Baie Stefanus het gepreek, toe vertel hy storie en die Jode het hoor, toe hou hulle nie van die storie nie, vat hulle klippe, gooi hulle vir Stefanus dood met klippe. En voor hy dood gaan, toe sien hy vir Jesus in die hemel. Toe sê hy, kyk, die hemel het opgehou, kyk, daar sit Jesus aan die regterhand van God, ek sien hom. Net voor hy sterf, het Stefanus Jesus aan die regterhand van God gesien. Hy is die eerste. So rykie verder, Handelinge 9, loop Paulus op pad na Damascus toe, hy is die vervolger van die kerk, hy maak die Christene dood. En toe gebeur daar iets met hom op die Damascus pad, en die hemel gaan oop en hy sien vir Jesus aan die regterhand van God. Paulus is die tweede, hy sien dit.
En daai twee ouers se lewens, kan jy maar gesien, hulle het verstaan wat dit beteken het. Hulle het baie klaar verstaan. As jy Stefanus se sterwe gaan lees na Romeine 6, en jy gaan lees Paulus se hele lewe wat hy alles gedoen het. Paulus het honderde gemeentes geplant. Hy het 13 boeke in die Nuwe Testament, 17 boeke in die Nuwe Testament, nee, tot 13 boeke in die Nuwe Testament geskryf. Kom dronke gewees, baie dinge doen. Verstaan. Hierso kom daai gedeelte van Stefanus. Handelinge 7 vers 5. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien en vir Jesus wat aan die regterkant van God staan. Kyk en gesê, ek sien die hemel geopen en die Seun van die Mens wat aan die regterkant van God staan. Stefanus het dit gesien. Paulus skryf in Romeine 8. Wie kan ons veroordeel? Jesus Christus het gesterf, maar meer as dit, hy is in die dood opgewek en hy sit aan die regterkant van God en hy pleit vir ons. Dan is hy verdedig van saak by God. Efesiërs skryf Paulus, dit is dieselfde kragtige werking wat van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus in die dood het opgewek het en om in die hemel aan die regterkant wat sit het, hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, wat daar ook al te sprake mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook die bedeling wat kom. So ons leef tans in hierdie high ground. Partykeer vergeet ons dit net. Partykeer vergeet ons net, ons is Christen en ons Christus is daar in maksposisie. Kolossense 3 vers 1 en 2, ons het dit nou gesing in die naam. Aangesien julle saam met Christus in die dood opgewek is, moet julle strewe dat die dinge wat daar bo is waar Christus is, waar hy in die regterhand van God sit, rig julle gedagtes op die dinge daar bo, nie op die dinge hier op die aarde nie. Jy sien, dis hier waar ons word so oorweldig met hierdie fisiese gebeure rondom ons, dat ons verstrengel raak in die klagtes en die slegte gebeure en die misdaad en die korrupsie en die opdrag van Kolossense, moenie dat hierdie dinge jou verstrengel nie. Rig jou gedinge daarop op Christus. Waar is Christus? Aan die regterkant van God, in die magposisie, hy het die krag. Hebreërs 1 vers 3. Uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewerbeeld van die wese van God. Hy hou alle dinge in sy magsloot in stand. Nadat hy die reiniging van die sondes bewerk het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogste hemel. In ander woorde, Jesus het vir ons absoluut oorwinning kom bewerk. Aan die kruis het hy die vyand oorwin en die sonde oorwin. By die opstaan het hy die dood oorwin en hy regeer. Hy regeer. Daar waar hy vandaan is regering. Partykeer voel dit nie vir ons so nie, want die mense woel te veel op die aarde en die mense is in aandag word afgetrek met allerhande goeders. Ons word belief deur beloftes van politici en ons sien helemaal witperre wat nie is wat dit is nie en ons word bedwelling. Want Jesus het die mag. Hy het die gesag. En hy is in beheer. En ons moet dit weet. Julle moet dit glo. Want anders gaan ons in hierdie wêreld verstrengel raak. Ons gaan daai rommel van die oorlog van Palestina verdwyn, wegraak. Ons gaan wegraak. Die probleem wat hierdie magsposisie vir ons kan gee is tweeledig. Baie mense, as hulle is in beheer, dan kry hulle die verkeerde ding, dan raak hulle arrogant. So as jy dink
disippels het, is 'n verhewe bo alle mense posisie. Dan gaan dit nie werk nie. En dis vir die kerk, die fout wat die kerk baie maak oor al die eeue heen. Dink die kerk, ons is die sterker mense, kom ons maak die ongelowiges dood. Konstantyn het dit in 300 na Christus gedoen. Hy het al die ongelowiges doodgemaak. Dink jy dat hy is gedoop en sy oë gaan van jou oor, dan maak jy hom dood. Hy het die verhewe manipulerende houding begin kry. Die kerk kry dit maklik. In my tyd het die kerk dit baie gedoen. Die kerk doen dit vandag nog. Sal ek, ons is beter as julle. Jy is niks nie. Ons sal jou sê, kyk, dit is nie reg gedoen. Jy het nie die verkeerde gedoen. Raak, verskriklik manipulerend. En ons Christus was nie manipulerend nie. Hy het niemand gedwing nie. Vandag nog nie. Dit is 'n vrywillige ding nie. Maar die kerk is hulle gelede raak en manipuleer het raak. Begin hulle, wat begin hulle doen? Hulle begin misbruik pleeg. En as jy gaan kyk na die geskiedenis van die katolieke kerk, met die misbruik van die priesters en die jong seuns, geweldig baie gewees. So dis nie, wat dit beteken, ons moet rand trek en begin baas loop nie. Ons hooggrond, geef ons vrede. Dit moet ons hierdie vrede gee, wat God gee. Hulle sal vrede kry wat alle verstand te bowe gaan. Filippense, hulle sal vrede kry wat alle verstand te bowe gaan. En die voordele, as ons teruggaan na die voordele in die Bybel toe, dis dieselfde situasie wat gebeur het in Noag. In Noag, toe die ark geland het, en hulle sien nie grond, en hy daar was hy in daai verlewe posisie. Maar hy het nie, hy het nog 'n bietjie misbruik, baie ramaal het 'n bietjie bykoop gedruk, maar hulle het geweet, dit was God se genade. Dit is dieselfde posisie wat die volk in was, nadat die see die Egiptenare doodgemaak het. Die volk het dit reg verstaan. Hierna het hulle gesê, Here, geef ons 'n tempel, geef ons 'n tabernakel dat ons U kan aanbid. Hulle dankbaarheid was op die regte plek. Hulle het nie verhewe geraak gedink, ons het die Egiptenare verslaan, nou kan ons die wêreld verslaan. Hulle het dankbaarheid gehad, begin met 'n tabernakel om die Here te aanbid. Dis dieselfde gevoel as wat Dawid gekry het toe hy vir Goliat doodgemaak het. Hy het nie daar uitgespring en almal begin hoor en dit nou sê nie. Hy was nederig. Wat hierdie magposisie ons gee? Gee vir my en vir jou heeltyd hierdie keuse ding. Jy kan kies. Gaan jy vreemd wees en manipuleer of gaan jy nederig wees en dien? Gaan jy die dienende posisie neem? En met die probleme van vandag, met al die klagtes en probleme, gaan jy dit omskep in dinge wat jou bewikte maak, saggeverrat maak, of gaan jy dit hanteer as hindernisse en boublokke en uitdagings? Ons sit met die keuses, want ons is Christene. Die Hemelvaart het vir ons die mag gegee en dan gaan ons daai mag gaan gebruik en wat ons gaan kies. Amen. Kom ons bid. Here, baie dankie dat ons Hemelvaart kan herdenk en dat ons die betekenis daarvan kan herinner. En dat U van sê, Here, U het alles oorwin, alle bedreigings is weg. U het oorwin. En U het ons deel gemaak. U is in die magposisie in die regterhand van God en U pleit vir ons en U maak ons deel van die oorwinning. Dat elke Christen in hierdie wêreld besef, Here, ons sit op die hoë grond. Maar behoed ons, Here, om tot lewe en oormoedigheid te dink ons is baase. Ons kan manipuleer. Maar maak ons diensbare knegte in die genade van die lewende Here. En dat ons deel word van die oplossing en deel word van die genade wat U saai oor die hele wêreld. Dat dit alles